Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en ons kyk na drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 7, aanbid die Skepper, vers 6 tot 12 Mei. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 4 vers 11. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg: Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang. Omdat U alles geskape het, deur U wil, het alles ontstaan en is dit geskep. Openbaring 4 vers 11. Ek lees weer. Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang, omdat U alles geskep het, deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om saam te kom, U woord open en daar te leer. Ons bid die Vader asbief dat U ons insig sal gee in U woord, dat U U woord vir ons sal oopmaak, sodat ons kan verstaan, Heer, wat U Gees vir ons wil sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is vandag by Dinsdag 9 Mei, God se nabyheid. Nou hierdie Skepper God wat die son en die maan en die sterre geskaap het, wat die planeet tot stand gebring het, wat die lewensasem aan elke lewende wese gee. Hierdie is dieselfde God wat in elkeene van ons persoonlik belangstel. Hierdie is dieselfde God wat sy volk uit Egipte uit slavernij uitgelei het, wat hulle na die beloofde land gevat het, man na die hemel laat val het, Jericho se mure laat val het, en oor Israel die oorwinning oor hulle vyande gegee het. Hierdie magtige, oneindige God, wat sy oneindige mag gebruik het om alles te skape, is dieselfde God wat hierdie skepingskrag inspan om die bose te verslaan. Die les vir ons, om kyk na 2 Korintiërs 5 vers 17, Psalm 139 vers 15 tot 18, Handelinge 17 vers 27 en Kolossense 1 vers 17. En dan vra dit, wat leer mense uit hierdie skrifgedeelte oor God se nabyheid? 2 Korintiërs 5 vers 17 lees: Daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou ding het verbygegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Nou let op, dit sê as iemand in Christus is, hoe nader kan 'n mens kry as dit? Psalm 139 vers 15 tot 18 lees: My gebeente was vir U nie verborge toe ek in die geheim gemaak is nie, kunstig geweef in die dieptes van die aarde. U oë het my ongevormde klomp gesien. In U boek is hulle allemaal opgeskrywe, dat alles bepaal was toe nog geen een van hulle daar was nie. Hoe kosbaar is dan vir my U gedagtes, o God? Hoe geweldig is hulle volle som, wil ek hulle tel, hulle is meer as die sand. Word ek wakker, dan is ek nog by U. So hierso word benadruk, dat selfs voor ek nog gevorm was, het God my geken. Nog voordat my ongevormde klomp bestaan, en nog voor die dae daar was, het God my intiem, intens geken. Handelinge 17 vers 27, sodat hulle die Here kon soek, of hulle miskien kon aanraak en vind, al is hy nie ver van elkeen van ons nie. So hier word genoem dat God is nie ver van elkeen van ons af nie. As hy nie ver is nie, beteken dat hy is nabij. Dan Kolossense 1:17 word gepraat van Christus wat alles geskaap het, en hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. So hy is intens betrokke met almal en alles in die skepping. Theoloog praat van die transcendentie van God, die oppergesag, die feit dat Godse bestaan is bo die ganse skepping. Maar dan word ook gepraat van die immanentie van God. Nou dit wil sê dat God ook in ons wêreld bestaan. Soos die Bybelgeskiedenis inderdaad ook toon, skei God hom nie van die wêreld af nie, maar is intiem daarby betrokke. Ons lees in Jesaja 57 vers 15 wat sê: Want so sê die Hoë en Verhewene, wat in die ewigheid woon, heilig is sy naam. Ek woon in die hoogste en in die heilige plek,
en by die verbryselde en nederige van gees, om te laat herlewe die gees van die nederiges en te laat herlewe die hart van die verbryseldes. So hier toon dat God in die hoogste, in die heilige plek woon. Maar nie net daar nie, hy woon ook in die hart van die wat verbryseld is, van die wat nederig is. So met ander woorde, hierdie almagtige God, wat sy bestaan bo die wereld is, bo die skepping is, buitenkant die skepping is, is ook een intieme, persoonlijke God, wat in elkeen van ons levens intens betrokken is. Diezelfde God wat miljarde sterrenstelsels geskep het en het ook in stand hou, is die God deur wie ons leef, beweeg en bestaan. Ga kyk gerust bykie na Handelinge 17 vers 28. Hierdie God is die God wat in ons levens werk, wat ons een nieuwe hart gee, wat ons die oorwinning oor sonde gee, wat van ons nieuwe mense maak in Christus. Wat een krachtige vertroosting. Hierdie besef dat onze God, een God wat al die mag en kracht het, ons lief het en al ons omsien. Die vraag aan die einde van die dag, let op hierdie besef dat God immanent is, met ander woorde dat hy nie net bo die skepping verhewe is nie, maar ook intiem daarby betrokke is. Hoe leer een mens om hoop en vertroosting uit Godse immanentie te put? Of vul dit jou met afgryse dat God jou hartsgeheime ken? Hoe kan die evangelie jou gemoedsrus in hierdie verband gee? Met ander woorde wat die les vraag is, met die gedagte dat God almagtig is, buiten die skepping is, dat het basis onmoontlik is om God ten volle te ken, want God is net te groot, maar ten spyte daarvan dat hy ook so nabe is, dat hy selfs in ons harte kan woon, en dat hy, as hy in ons harte woon, tot ons kan spreek in ons diep binnenste. Dit kan een skrikwekkende gedagte wees, om te weet dat, maar God ken alles dan, wat in my hart aangaan, wat my gedagtes aangaan. Hy ken my dier en dier, en ek kan niks waarom wegsteek nie. Ja, dit kan baie skrikwekkend wees, maar in lig van die evangelie, en wat is die evangelie nou weer? Ons gaan nou kyk, in lig van die evangelie, hoe kan ek vertroosting daaruit vind? Nou kom ons kyk gegou, daar is een tekstvers wat ek nou al hoeveel keer gedeel het, maar dit is die antwoord op soveel vraag wat gevra kan word. En die evangelie word ook hierin gespel, en die gemoedsrus wat ons daarin kan kry. En is die al bekende Johannes 3 vers 16, maar ons kan hom nie wel lees sonder vers 17 nie. Kom ons kyk gegou daarna. Johannes 3 vers 16 en 17, wat so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. En so kan ons ons name hierso insit, want so lief het God David gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat David in hom glo en nie verlore mag gaan nie, maar ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om David te veroordeel nie, maar dat David deur hom gered kan word. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir u groot oneindige liefde. U wat sit bo die heelal, bo die skepping. Here, u wat spreek en dit is, is so intiem lief vir ons, Here, dat u mens geword het, dat u een van ons geword het, deel van die skepping geword het, en vir ons sondes gesterf het. Hemelse Vader, die offer van u seun is so ver bo as wat ons kan verstaan, maar dit wat ons kan verstaan, Here, wil ons die loof van prys en dank. Here, asseblief, kom woon in ons harte, kom woon in ons harte in Christus, Here, so dat ons u liefde kan ervaar en ook kan uitleef. Seën elkeen van ons asseblief, deur die res van vandag, tot ons weer by mekaar kan kom, in Jesus se naam, amen. Baie dankie, julle is ons ingeskakel het vir vandag se les, tot volgende keer, Godsryke seën.